Goeiedag. Voel jy soms dat jy teen die plafon vasbyt? Voel jy soms dat jou gebede kragteloos is? Nou kom ek sê vir u, gebede is baie kragteloos. Ons gebede is soms kragteloos. Het u dit geweet? Daar is sekere dinge in die lewe, in ons persoonlike lewe, wat kan maak dat ons gebede geen krag het nie. Dat dit voel of jy teen die plafon vasbyt. En ek gaan 'n paar van hierdie dinge aan die voorhou vandag. Die eerste ding wat kan maak dat 'n mens se gebed kragteloos is, is ongeloof en twyfel. Jakobus 1 vers 6 en 7 sê, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel is, is 'n golf van die see, wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. Want die mens, luister wat sê Jakobus 1 vers 6 en 7, die mens, watter mens, hy wat met ongeloof bid en wat twyfel, die mens moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Het jy al daai skrifgie raak gelees in die Bybel? Dis vir my 'n vreeslike teksvers hierdie. Hy sê jy moenie dink dat jy van iets van God sal ontvang as jy bid met ongeloof en met twyfel nie. Hier is die eerste bewys dat gebede soms kragteloos kan wees. Dit is soms kragteloos wanneer 'n mens met twyfel en ongeloof bid. Markus 11 vers 24. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die geloof vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. So onthou, geloof se krag in jou gebed, ongeloof vat alle krag uit. Nommer 2, wat maak gebede kragteloos? 'N verkeerde verhouding tussen 'n man en vrou kan die man se gebede kragteloos maak. Praat nie nou van die vrou nie, praat van die man. Ja, jy broer. Mense sê baie keer, sê die man, jy weet pastoor, ek bid en ek bid en ek bid en ek bid nou al so lank oor die saak en God antwoord nie my gebed nie. Ek weet nie of ek moet ophou bid nie. Dan is 'n vraag wat 'n mens aan so 'n persoon vra, my broer, hoe is jou verhouding met jou vrou? Luister wat sê die Bybel in 1 Petrus 3 vers 7. Net so moet julle manne verstandig met hulle, dis met die vroue, saamlewe en aan die vroulike geslag as die swakkere eer bewys, omdat julle ook mede-erfgename van die genade van die lewe is, sodat julle gebede nie verhinder mag word nie. As 'n man, 'n gelowige man se verhouding met sy vrou God nie behaag nie. As 'n man sy vrou sleg hanteer, sy vrou bedroef laat, sy vrou karnuffel, het jou gebede geen krag by God nie. Dis kragteloos. Jou gebede word verhinder. Die Amplified Bybel praat van cut off. Your prayers will be cut off. Jou gebed het geen waarde, geen krag by God as jy jou vrou op 'n slegte, verkeerde manier hanteer nie. So nommer 2, wat maak gebede kragteloos? 'N verkeerde verhouding met 'n man met sy vrou het. Nommer 3. Wat maak gebede kragteloos? Moedswillige sondes. Dis waar dat God sondes vergewe as ons vergifnis vra. Maar moedswillige sondes maak gebede kragteloos. Broer en suster, 'n mens kan as 'n Christen ook nog steeds sit met moedswillige sondes in 'n mens se lewe. Jou moedswillige sondes het 'n effek op God. God haat die sonde. Nou luister wat sê die woord van die Here, Johannes 9 vers 31. En ons weet dat God nie sondaars verhoor nie. Maar as iemand God vreesend is en sy wil doen, die verhoor hy. Hoor jy wat sê die Bybel? As iemand God vreesend is en sy wil doen, die verhoor hy. Mense dink, Christene dink, jy kan sommer net vir enigiets gaan bid en die Here gaan jou antwoord. Dit is nie so nie. Ons moet lees wat in die Bybel staan. Hy sê dat een ek as gelowiges, as ons God vreesend is en die Here se wil doen, dan sal hy ons verhoor. Dit help nie ons sê ons is God vreesend en ons het moedswillige sondes in ons lewe nie. Hy gaan nie jou gebede antwoord nie. Dis nie ek wat so sê nie. Die Bybel sê so. Ek lees dit vir u weer. Johannes 9 vers 31. En ons weet dat God nie sondaars verhoor nie. Maar as iemand God vreesend is en sy wil doen, die verhoor hy. As 'n mens God vreesend is maar jou moedswillige sondes, gaan hy jou nie verhoor nie. Luister wat sê 1 Johannes 3 vers 22. En wat ons ook al bid, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie bewaar
en doen wat welgevallig is vir hom. Ek gaan dit weer lees. En wat ons ook al bid, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie bewaar en doen wat welgevallig is vir hom. Mense, ek en jy as Christen, kan nie leef soos ons wil. God nie behaag nie. En dan dink dat ons gebede verhoor sal word nie. Jy weet, ons het 'n baie oppervlakkige prediking ook maar vandag. Waar baie predikers hulle eie opinie spreek, wat nie woord gefundeer is nie. En predikers, en ek is self 'n prediker, en ek praat met self, ons moet oppas dat ons nie mense mislei nie. Dat ons aan die einde van die dag nie vals profete is nie. Dat ons die woord